Ons is nou in KwaZulu-Natal, so 200 km noordwes van Durban, langs die Bushmansrivier, 'n sytak van die Tugela. Die plan is om Wenen te verken, die tweede oudste dorp in die provinsie. Kijk, Philip het gesê, hier is die beste plek om te kom ontspan en 'n bietjie te kom vlieghengel en weg te kom van die gejaag van die stad af. Ja, dit is my gunsteling plek om hier naartoe te kom. Hier in hierdie omgewing, dit is heeltemal en totaal ongerep. Ek is so lief daarvoor om hier te kom en net rustig te wees. Ja, kyk, ek voel sommer al klaar meer ontspanne. Nou, wat is die verskil tussen die visse hier en op bo in die Drakensberge waar hengel eintlik bekend is? Kyk, daar bo in die Drakensberge is die water koeler as wat dit hier is. So hulle vang forel daar. Waar hier die water is bietjie warmer, ons vang 'n tipe van geelvis wat ons die Natal skuilie noem. Hy is bekend aan hierdie area. Ons vang hom reg deur die jaar, winter en somer, met hierdie tipe van vliegies. Hulle is bietjie swaarder, hulle blink mooi, want die water is baie skoon die tyd van die jaar en die visse hap hulle vinnig. Die Bushmansrivier kronkel al die pad tot ander kant Wenen, waar dit by die Tugela aansluit en sy water word met kanale gelei vir gebruik op landerye en in die dorp. Vandag woon hier so 3000 mense. Effe anders as toe dit in 1838 gestig is. Langs die nuwe kerk, wat gebou is toe die ouwe afgebrand het, is die eertydse nagmaalhuis van voortrekkerleier Andries Pretorius. Hy het in die omgewing geboer, en dis juist uit die era van die geskiedenis waar Wenen sy naam vandaan kry. Volgens oorlewering was daar van die voortrekkers wat kamp opgeslaan het by Bloukrans. En hulle is toe daar aangeval en van die voortrekkers het gevlug hier na Wenen se kant toe. En hulle is ook toe daar doodgemaak. En die saterdag aand het die vrouens het hulle hare ingedraai met papier. En toe die wenkommando die sonoggend kom kyk waar hulle is, toe sien hulle net die papiere wapper en hulle hoor net hierdie ween geklank en dit is hoe Wenen sy naam gekry het. Sjoe, maar dit is 'n baie hartseer storie. Ja, Candice, dit is 'n hartseer storie, maar gelukkig is ons nie meer hartseer nie. Dit is 'n lekker plek om in te bly. In 1957 is 'n skool op Wenen begin. Tannie Johanna se ouers, syself en haar kinders het almal op sy bankies gesit. Sy het ook 30 jaar hier klas gegee en het self die skoollied geskryf, Wysie en Lirieke. Het my nou baie ver dink en maak my baie hartseer, maar ek het sommer lus om saam te sing. Ek kan sien Tannie is baie lief vir hierdie skool. Ja, ek was, maar die snaakse ding is dat ek wou nie skool toe kom nie. En my pa het my vir seker amper 'n jaar elke môre geforseer om skool toe te gaan. En ja, hier is ek. Ek het 46 jaar by die skool gehou. Kyk, ek kan identifiseer met nie wil skool toe gaan nie. Maar dit lyk my toe Tannie nou eers hier is, is Tannie hier om te bly. Seker. Ja. Vandag is hier 183 leerders van graad RR tot 7. Maar laat ons eers weer buite die dorpie draai. Hier is twee rare verskynsels waarvan die een nog nie opgelos is nie. Hi Christie. Hi Kennis. Is daar maar rustig hier in Wenen as jy tyd het om klippe te gooi? Ja, nee. Jy weet mos wat sê hulle, as jy 'n klip in 'n bos gooi, dan kom daar altyd iets uit en nie het jy nou aangekom. Ag, jy's te oulik. Ja, die klip wat ek gooi klink eintlik soos 'n klok. Hy klink nie soos die ander nie. So hoekom probeer jy nie? Dit klink regtig soos 'n klok. Daar's eintlik 'n storie oor hierdie klip. Die vorige plaaseienaar het altyd daar by sy stoor gestaan daaronder en hy het gehoor dis soos 'n klok wat lui. En toe het hulle kom kyk en toe het hulle die kindertjies gekry hiersop wat die klip gooi en dis toe nou die geluid. Maar daar's 'n verskil tussen daai klip en die ander klippe. Tada. Maar hoekom klink dit nou so? Want ons vermoed hy's hol onder, maar niemand weet nie. As enige van julle by die huis weet wat die rede is, skryf asseblief in op ons Facebookblad. En jy beter vir my ook laat weet. Rare verskynsel nommer 2 kry jy by 'n heuwel genaamd Magnetic Hill, maar ons gaan eerder niks verder sê nie. En nou dat ons in die middel van nêrens stop nie? Dis juist wat ek jou wil kom wys. Hier is een van die party tricks hier in Wenen. Kyk gou agter jou. Hoe lyk dit vir jou? Ja, dit lyk soos 'n afdraande. En vorentoe?
soos 'n optrede. Nou kyk gou-gou waar toe gaan die bakkie loop. Ek het hom nou afgesit, né? Oh, wow, so die kar loop optrede. Dit is eintlik 'n optiese illusie. Wat lyk soos 'n opdraande maar as 'n afdraande. Dit is merkwaardig. Nou vir die 6500 hektaar Wenen Natuurreservaat waar jy behalwe wild ook geskiedenis kan ervaar. Bewyse is gevind dat mense reeds vanaf 1000 jaar na Christus hier woon. There's a lot of evidence in this area. Stone Age and Iron Age. Now I want to show you this area of the stone pack that was used by the Zulus to put their kegels in as a crown. That was in the 1900s, and they also used this area for hunting because there were some kurus and eland around here. So KZN Wildlife introduced these animals again in this area, and I'm happy for that. Well, ek het so 'n heerlike vol dag hier in Wenen gehad. Ek nie besef daar's soveel mooi stories hier nie. So wat sê jy, sal ons teruggaan? Regs kinders, we can go. Wel, Wenen is beslis nie meer iets om oor te ween nie. Die skoon lug, pragtige landskap en vele aktiwiteite is verseker 'n besoek werd en dis 'n maklike ompad as jy tussen Johannesburg en Durban rondrit.